Antarctica is 'n ongelooflike moeilike plek om te onthou. It's incredibly difficult to remember that here, possibly because you don't have day and night rhythms. Jy onthou nie soos mense sê dit was 'n Vrydag of 'n Saterdag of iets nie. Everything just melts into a single act of remembrance. Ek was deel van die weerkundige span, jy laat ballonne los. Twee weerballonne, deesdae is alles satelliet, is nie eintlik met dieselfde belang wat dit destyds was nie. Die mense het ingeskakel op die interkom om te hoor hoe vloek ek daarbo, né? Want die wind waai, jy het 'n waterstof opwekkertjie, 'n generator wat jy die goed mee opwek. You calibrate the radio sender and then the wind just whacks the thing into the ground en dan begin jy net weer. As jy afgaan, jy hou jouself besig. Partykeer sit die skip vas vir ons vir 5 dae, sit hy maar vas vir 5 dae. Die ouens trek tou, né, tug of war. Maar soos tipies is, weet jy moet leer om goed in klein plekkies te doen, né? Dis 'n katrol, dis 'n pulley in front here en hierdie ouens hierso trek tou teen daai ouens daar agter. Jy mag bad, eenmaal in 2 weke en jy kan een van verlede jaar se koerante lees as die Potch Herald. That's a typical day, and the interesting thing is that this guy is walking not this way, he's walking in that direction. Hy stap die basis toe to keep him out of the wind. There's no indication if it's day or night. The only indication of day and night wat ons probeer met daai ding is you keep on the neon lights during day and nominally you switch on the cozy lights at night to say whether it's day or night, more or less. Geen persoon wat daaronder was, weet wat die son sien opkom het vir die eerste keer in 'n paar maande is ooit weer heeltemal dieselfde nie. Tot vandag toe, I tend to choke up at the sunrise, want dan kom die son weer terug, want jy het amper gedink, Here, jy gaan groot moeilikheid kom as die ding nie weer opkom nie. As ek terugkyk, nee, ek dink die voorreg van dit is die totale onverstoordheid wat jy het en ek is nie prekerig nie, maar belê daarin as jy kan.